Een sigbaar siek Oscar Pistorius het die hof aan die begin van die tweede week van sy moordverhoor verlaat na sy mees emotioneel uitdagende dag tot dusver. Die aandag het verskuif van getuienis deur vriende en bure in die eerste week tot deskundige getuienis van polisiebeamptes tot patoloë. Gruisame foto's van die aand van Riva Steenkamp se dood is aan die hof gewys. Die Paralympische atleet het braakgeluide gemaak toe hy die beelde op die skerm voor hom in die hof gesien het. Darren Fresco was die enigste persoon wat nie 'n deskundige is nie wat laasweek getuig het. Hy het die hof vertel van twee afsonderlike voorvalle waarby Pistorius betrokke was, waar tydens skote uit die vuurwapen gevuur is. The officer had picked up the accused's weapon off the passenger seat, to which the accused had replied, "You can't just touch another man's gun." He was furious about that. Someone else had touched his gun. Did you say anything? Apologies for my language, m'lady, but I also feel mad. What did he say? He just laughed, m'lady. Die badkamerdeur waardeur Pistorius sy modelmeisie doodgeskiet het, is ook in die hof opgerig vir die ontleding van koelgate en cricketgolfmerke. Gilliam Skumbi van Rensburg, wat op die aand van die skietvoorval die eerste polisiebeamte op die toneel was, het ook getuig. Sy het meegedeel dat die persoon, die liggaam wat daar gelê het, reeds oorlede was met hulle aankoms. Hy was baie emosioneel op daardie stadium. Ek het hom gevra wat gebeur het, he didn't answer me. He was in tears and as I said, he was emotional. Van Rensburg het die hof op 'n toer deur Pistorius se huis geneem met gruisame beelde van die misdaadstoneel wat in die hof gewys is. Die advokaat vir die verdediging het egter vrae geopper oor die forensiese bewysstukke. Something happened in relation to the cell phone to make it visible. About this cell phone, yes. Yes. We're trying to find out when can we rely on a scene photo as a true reflection and when is it changed? Nuuskierige omstanders buite die hof wat geskarrel het om 'n blik van Pistorius te kry, was glad nie afgeskrik deur die aanhoudende reën wat sedert die begin van die atleet se verhoor in Pretoria begin val het nie. I don't think he did it on purpose. That was by accident. As he said, he mistaken her for an intruder. Let's just allow the law to take its course and then the results of the law will tell us what to do. He's just like a normal human being and I think the media attention is too overwhelming. Die staat sal sy 14de getuie na die getuiebank roep wanneer die verhoor vandag hervat met nog deskundige getuienis wat verwag word. Reinhard Turin, EWN, vanaf die Oscar verhoor vir Dagbreek.